teen 2007, 8 het ons regtig gevoel ons wil oortrek Jemen toe. Kinders was so 8 en 10 jaar oud gewees en na 'n lang wortelstryd het dit ons omtrent 2 jaar gevat voor ons by daai punt gekom het waar ons alles kon los, waar ons regtig seker was dit is iets wat die Here vir ons inlei en ons het getrek Jemen toe. Jemen is baie baie arm, dit is soos Afghanistan arm. Maar ons het 'n passie vir die mense ontwikkel wat die Here in ons harte kom lê het en ons het 2009 permanent oorgetrek sak en pak. Ons moes leer Arabies praat, want daar praat hulle net Arabies. En ons is natuurlik toe nou in die middel van 'n moslimland. Ons het op 'n vreemde manier amper nader gekom aan die Here as wat ons ooit in Suid-Afrika was. En seker so hier 4-5 jaar wat nadat ons daar gebly het, is Peer se pappie wat in Suid-Afrika was baie siek geword. En ons wou Suid-Afrika toe kom om tyd saam met hom deur te bring. Sy ma te help hervestig, sy was in 'n reistool. Maar ons paspoorte was weg. Ons paspoorte was vasgevang in die Jemeense regeringsstelsel. Dit is nie soos hier waar jy miskien ingaan en jy kry 'n kaartjie en jy het 'n bewys dat jy hom ingegee het nie. Daar gee jy jou goed in. Ons moes aansoek doen vir 'n nuwe visum. Jy gee jou $2000 in en dan bid jy, jy sien wie jou paspoort. En ons het dit 'n jaar van tevore al ingegee, 2012. Baie mense wat ons ken, wat ons moet vra om ons te help, kry ons die paspoorte uit en die paspoorte die middag van die 27ste Mei 2013, 20:02, ry ek en Peer van die huis af om ons paspoorte te gaan haal. Ons tasse is reeds gepak, die vliegtuigkaartjies is gekoop en die krag is natuurlik soos gewoonlik af en my dogtertjie wil saam met ons ry. Sy maak haartjies toe. Ons het in daai land het ons geleer dat ons moet respek hê vir die kultuur waarin ons ons bevind het. En sy sê toe maar sy kom saam, sy gaan nie by die huis bly nie, wat moet sy by die huis doen? En sy stap saam met ons by die deur uit en die krag kom aan. En sy draai net daaroor en sy sê nee. Sy gaan by Pieterbeen bly. En ons groet hulle en Peer druk hulle en ons sê vir hulle sluit die deur en ons ry daar weg en ons kom nie weer terug. Later, toe ek vrygelaat is en ek nou eers die tye en die oomblikke weer saam met die kinders kon beleef, sê sy vir my mamma. Hulle was letterlik 2-3 minute weg, toe gaan die krag af. En toe bel ek julle, want ek wil hê julle moet my kom haal. My telefoon was af. En genadiglik is hulle gespaar van 'n ontvoering. Maar ek en Peer ry by die huis weg en letterlik minute nadat ons wegry, ry ons in 'n lokval, in 'n lokval wat ons nie gesien kom het nie, want in Jemen was dit okay om ouens met gewere te sien rondloop. Dit was okay om geweerskote te hoor afgaan. Die land was in 'n revolusie vasgevang. Dit was okay om spoeddobbels te sien die een dag, die volgende dag is daar nie een nie. Dit was okay om 'n checkpoint te kry waar daar nooit van tevore een was nie. So die middag toe ons in 'n lokval inry, het ons vir 'n oomblik nie gedink dit gaan oor ons nie. Die skote, dit was normaal. Die spoedhobbel, dit was normaal. Die kar wat ons afblok, dit was normaal. En die oomblik toe die kar se deur oopgeruk word en ek teen een geweldige spoed oor die pad gesleep word, het ek besef, maar hierdie is nie normaal nie. Hier stop die klok nou. Hier gebeur nou iets wat nie moet gebeur nie. En ek het in daai warboel van oomblikke wat letterlik sekondes is, maar dit voel soos ure. Onthou het ek teruggekyk, want ons ry aan die ander kant van die pad na Suid-Afrika, daar het ek so teruggekyk. Ek wou kyk, kan ek hierdie ding stop of hoe gaan ek hom kan stop of hoe kan ek hierdie ding omdraai? En ek het Peer gesien in die kar sit en 'n die ouens het 'n geweer teen sy kop gehad en ek het besef, maar as ek nou iets verkeerd doen, dan skiet hulle hom nou dadelik. En toe ek weer kyk, toe ek in die voertuig en tyd was aan ons kant en die volgende oomblik is Peer ook in die voertuig saam met my. Vir daai eerste paar oomblikke is ons so dankbaar, ons kinders is nie by ons nie. Dis al wat ons vir mekaar die hele tyd sê. Alles is okay. Alles gespaar hiervan. Hulle gaan nie saam met ons nie. Ons het mekaar. Ons is by mekaar en die Here is by ons. En 'n verskriklike jaagtog met 'n geskietery soos wat ons agtervolg word vind plaas. Ek sê nou dit
dit voel so lank, dit het gevoel of het so in slow motion afspeel, maar dit was letterlik sekondes, miskien minute. Ons is uit die stad uit, en nou begin ons met 'n lang, lang rit. 'N rit wat aanvanklik seker 16 ure geduur het, en ons word oorgegee in die volgende groep. En ons word oorgegee in die volgende groep, en hoe meer ons oorgegee word, hoe meer besef ons, ons kom nader en nader aan die leeukuil. Ons, die sekuriteit rondom dit raak al hoe ernstiger. Ons moet uittrek, ons moet ander klere aantrek, hulle vat alles by ons af. Hulle het die fone gevat, hulle het die juwele gevat, hulle het die klere gevat. Dit is eintlik goed wat nie belangrik is nie, het ons nou baie gou besef. En in daai eerste 24 uur kom ons tot 'n baie groot gewaarwording, en dit is dat as hulle ons vat en as hulle ons ontvoer, dan ontvoer hulle Christus in ons, saam met ons. Daai Immanuel, God met ons, het absoluut 'n werklikheid geword vir ons in daai oomblikke. Daai eerste 16 ure het ons oor en oor vir mekaar skrif gesê en mekaar bemoedig met woord, en die hele tyd net gesê, dankie Here dat die kinders nie saam is nie. Maar natuurlik daai wete van, maar wat dink hulle nou? Waar is ons nou? Wat gebeur? Hoe lank gaan dit vat voor hulle agterkom ons is ontvoer? Gaan hulle weet wat om te doen? Gaan wie gaan na hulle kyk nou? Daai emosies, daai verskriklike warboel van emosies het deur ons gegaan. Die kinders was maar 10, of hulle was toe 14 en 16. So dit is 'n ek is groot, maar ek is nie groot nie, ouderdom. Ek kan verantwoordelikheid neem, maar ek kan nie verantwoordelikheid nog neem eintlik nie, moet ek nie. 'N Baie vulnerable stadium. In daai eerste 16, 18, 24 uur het ons ontsaglike dreigemente in die gesig gestaar. Dood, dadelik, ons moet ons geloof versaak en ons moet Islam aanhang, wat ons van die begin af gesê het, nee, dit is vir ons 'n non-negotiable, ons kan nie dit doen. Met die genade van die Here, en dit is absolute genade, as julle die dinamika van die land verstaan, dit was revolusie, dit is oorlog, daar is drones, dat ons twee weer by mekaar gesit is. Na seker 5 dae of 6 dae het hulle Peer toe na my toe gebring, waar ek toe heen gevat is, en my 8 maande in aanhouding het ek toe saam met Peer deurgebring. Ek het in 'n tyd ingegaan waar ek baie, baie, baie depressief geraak het. Ons het nie geweet waar is ons kinders nie. Ons het gevra, ons het gepleit vir 'n brief, vir kontak, vir net, ons wou net weet of hulle okay is, en net vir hulle laat weet ons lewe. Maar daar was geen kontak nie. Hulle het net die hele tyd gesê nee. En hulle het ook gesê, Inshallah, dit beteken God willing, if we kidnap them, we will bring them to you. Dis nie wat 'n ouer wil hoor nie. En ons moes by 'n punt kom waar ons absoluut die Here vertrou dat hulle okay is. Absoluut vertrou en glo hulle is veilig. En ons moes ook so bid. Ja Here, vandag neem ons aan en aanvaar ons 100%. Hulle is in Suid-Afrika. Dis nou vakansie, dis sê nou maar die 27ste Julie, miskien het die skool begin of dis nou vakansietyd. Dalk is hulle saam met hulle maats en ons bid vandag in dit in. Ok, nou begin die skool. Here, ons bid vir hulle skooltydperk. Ons bid vir hulle nuwe maats wat hulle gaan maak. Ons bid vir ons ouers wat hulle kan help en die aanpassingstydperk waarop hulle moet gaan. So ons gebede moes ons rig asof ons geweet het waar hulle is. Asof ons 100% geweet het. En die hele tyd die Here vertrou, en ek kan nie vir julle vertel die daai oorgee aan die Here, daai release van, weet jy wat, Here, jy kan beter na hulle kyk as ek. Hulle is geleen vir my gewees. Ek weet jy kan beter na hulle kyk as wat ek na hulle kan kyk. Daai 8 maande het omgegaan, en in daai 8 maande het 'n geweldige stryd in ons altyd plaasgevind in my peer. Ons geloof was letterlik amper in oond gesit, en alles wat nie daar moes gewees het nie, het toe weggebrand. Gelukkig.
En ons moet net uitkom by die waarheid. Die waarheid van God se woord, wie hy is, waarvoor hy staan, wat sy karakter is. En in daai tyd wat ek so verskriklik depressief geraak het, het ek in 'n tyd ingegaan waar ek nie meer die Here se stem kon hoor nie. Ek kon nie meer hoor nie. Ek kon hom nie sien nie. Ek kon nie verstaan, hoe is dit, Here, dat jy voor ons uitgaan en agter ons aankom en jy bring ons na hierdie plek toe nie. Hoekom ons sing en loof en prys U, maar die tronk se deur gaan nie oop nie. Wat het ons verkeerd gedoen? Daai worstelstryd met die Here. En iets ongeloofliks het gebeur. Toe ek nie meer die Here se stem kon hoor nie. Toe kan ek die Here in Peer sien. Toe vervlees Peer Christus se liefde vir my. En ek sien wie is die Here. Ek sien dit tasbaar. Ek voel dit, ek hoor dit. As ek sê ek kan nie meer dan sê hy, ons kan. Jy kan. As ek sê, ek wil liever doodgaan, dan sê hy, ons leef. Aan die einde van daai 8 maande, is ons een nacht in die middel van die nacht wakker gemaak. En daar is ons gesê, kom, jylle gaan nou huis toe, jylle word vrygelaat. En ons het ons goed gegryp. Peer en ek is geskuif na die kamer langsaan toe. En die volgende oomblik het hulle ons van mekaar begin skei. En ek het gesê, nee, want op daai stadium was Peer verskriklik siek. Peer was iemand wat sy hele lewe lank net in sy een oor gehoor gehad het. Maar seker so 3 weke voor ek vrygelaat is, het hy 'n oorinfeksie in die oor waarin hy kon hoor gekry. En hy het totale gehoorverlies gehad. En die nag toe hulle ons skuif na die kamer langsaan toe, het ek vir hom probeer sê, nee, ons gaan nou vrygelaat word, het ons goed gegryp, en ons was so bly, en ons het mekaar vasgehou, en die volgende oomblik het ons mekaar geskuif van mekaar, en vir my verduidelik, maar Peer, ek gaan nou eerste, en Peer kom in die kar net na my, en ek het hulle geglo, ek het die leen geglo, en ek is in die kar ingedruk, my kop is toegemaak, en ons is daar weg, en na 'n paar ure het ek agtergekom, maar Peer kom nie nou saam nie. En 26 uur van rondry vrylating vind plaas. En ek word vrygelaat, ek word oorgegee, ek ontmoet 'n man met die naam van Anas van Gifts of the Givers, 'n moslim man wat vir ons onderhandel het en ek kry die verskriklike boodskap wat ek moet 'n X-bedrag insamel, anders te gaan Peer doodgemaak word. Nou vir die eerste keer, na 8 maande, praat ek met my kinders. En ek hoor hulle story. En ek hoor hoe hulle in Suid-Afrika ontvang is en toegevou is en daai verlange by hulle om net ook te weet of Peer okay is. En so begin ons die volgende tyd ingaan en ons het deadlines. Dis soos 'n trein wat nie brieke het nie. Ons hardloop net aan mekaar. Dit voel of ek hy volgende afmaande het ons nie geslaap en nie geëet nie. Ons het met die foon letterlik was my beste vriend. Ek het met hom in die bed geklim, ek het met hom badkamer toe gaan want ons het gewag vir 'n oproep. En die hele land het saam gebid. Die hele Suid-Afrika het saam met ons gebid dat Peer vrygelaat word. En ons het vasgeglo. Dit is wat gaan gebeur. Ons het gewerk na daai punt toe. Het teen die einde van November het Imtiaz Suleiman van Gift of the Givers vir my gesê Yolande, we think we can have Peer home before Christmas. En ons het begin regmaak om hom te ontvang. Ons het aanpassings begin maak. Ons het nie geweet, is hy nog doof nie? Ons het in daai tyd nooit kontak met hom gehad nie. Dirk kom besoek my in Bloemfontein by my huis. Paspoorte word reggesit, ek gaan Istanbul toe vlieg om Peer daar te ontvang, ek koop nuwe klere, ek maak die kar vol petrol, ons laat allemaal ons hare sny, ons maak die huis mooi, ons gaan Peer terugkry nou. En die 5de Desember breek aan, daai middag,
maak ons die laaste reëlings vas. Ek en Anas is die heel nag amper in met WhatsApp gesprek besig. Hulle moet vir Peer nou weer met hierdie vroue burka aantrek en hy wil by my weet wat se grootte moet hy gaan koop. En ek stuur vir hom briewe per e-pos. As Peer nie kan hoor nie, moet hy vir hom hierdie brief gee en dit is die eerste stap en dan moet Peer die tweede brief kry op daai punt kom en ons hou letterlik die heel nag ons asem op want die volgende oggend gaan hulle die geld tel en dan gaan hulle vir Peer ontvang. En die volgende oggend bel Dirkou my. Nie Anas nie. En hulle verduidelik vir my dat daar was 'n reddingsboging waar die Amerikaners ingegaan het om 'n Amerikaanse gijslaar vry te laat. En hulle beweer hulle het nie geweet dat Peer en die Amerikaanse gijslaar by mekaar was nie. En terwyl hulle die ontsettingsboging aan die gang was, het Al-Qaeda besluit hulle gaan die gijslaar skiet. En so is Peer en die ander man toe geskiet. En in plaas daarvan dat ons toe vir Peer in lewende lywe ontvang, moet ons toe terug op Rai Johannesburg toe om hom uit te ken. En ek sal daai dag nie ooit vergeet nie. Ek en die kinders is opgeraai, iemand het ons opgevat. En ek het gesê, Here, wat gaan ek nou sê? Wat gaan ek sê? Almal het gebeur. Bid, almal het geglo terwyl ons opgeraai het en ons bo by Gift of the Givers se perseel aangekom het en Imtiaz het vir ons so vertrek een kant gesit en hy het gesê hier kan julle rustig wees hier gaan niemand julle pla nie. Ek het daar aan die kinders se daag gesit en vir mekaar gesê weet jy wat, dit is nie wat ek gaan sê nie. Here, wat is dit wat jy wil sê? Dit vandag wat jy wil sê vir die mense. Dit gaan nie oor my nie, Here, dit gaan oor wat jy wil doen hier. Dit is jou story, dit is nie ons story. En ek het daar gesit en vir myself gesê, as ons Here Jesus aan die kruis kon kies om te vergewe, dan is dit al wat ek kan doen vandag. Ons is sy volgelinge. En dit beteken dat ons dan doen wat hy doen, sê wat hy sê, wees wie hy is, in die wêreld daar buite. En ons het daar gesit in Gift of the Givers se tent, en ek het vir die kinders gesê, ons gaan nie hostages wees, meer enigszins van enige iemand. As ons Jesus kan kies om te vergewe, dan kan ons kies.